Goeiemôre almal. Dit is vandag Dinsdag 11 Augustus en hierdie week kyk ons na hoe God ons oral deel maak aan hom. As ons die Bybel lees, weet ons dat God maak ons nie net deel van sy skepping nie. Hy maak ons deel van sy verbond. Ons sien hy sê vir Abraham: "Ek sal my verbond oprig tussen my en jou." Ek lees nou vir ons Genesis 17 vers 1 tot 7. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê: "Ek is God, die Almagtige. Leef voor my en wees onberispelik. Ek wil my verbond tussen my en jou bekragtig en jou buitengewoon laat vermeerder." Abraham het neergeval met sy gesig teen die grond en God het met hom gepraat. "Wat my betref, kyk, my verbond met jou is: jy sal die vader van 'n menigte nasies word. Jy sal nie meer Abraham genoem word nie. Jou naam sal Abraham wees, want vader van 'n menigte nasies maak ek jou. Ek sal jou besonder vrugbaar maak en jou tot nasies maak. Konings sal uit jou voortkom. Ek sal my verbond tussen my en jou en jou nageslag na jou hand af, deur hulle geslagte heen, as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou." Wat vir my opvallend is in hierdie gedeelte, is dat dit God is wat die inisiatief neem. Abraham hoef nie eers vir God te vra om 'n verbond met hom te sluit nie. God kies om na Abraham toe te kom en hy sê vir hom: "Ek is God, die Almagtige. Wandel voor my aangesig en wees opreg." God sê eintlik in hierdie gedeelte: "Ek wil hê jy moet deel wees van wat ek doen." Die verbond beteken dat Abraham en sy nageslag nie bloot mense is wat toevallig in God se wêreld leef nie. Hulle word deel van God se verhaal. Hulle kry 'n identiteit wat groter is as hulle self. Dit is ook belangrik vir ons. Ons geloof gaan nie in die eerste plek daaroor dat ons probeer om God se aandag te kry nie, of dat hy ver in die hemel is en net afkyk na ons nie. Nee. Dit begin by God wat sê: "Ek wil jou deel maak." God maak ons deel van sy verhaal. Hy gee vir ons 'n plek binne sy verbond, binne sy volk en binne sy beloftes. En daarom kan ons vandag leef met die wete: ek behoort aan God. Ons is nie maar net toeskouers van wat God in die wêreld doen nie. Hy nooi ons om deel daarvan te wees en om saam met hom te leef. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat U 'n God van verhouding is. Dankie dat U nie ver van ons af bly nie, maar dat U ons nader roep en ons deel maak van U verbond en U verhaal. Help ons om vandag te onthou dat ons aan U behoort. Help ons om voor U te wandel en ons lewe in gehoorsaamheid aan U te leef. Amen.